My missie is om alleen te kan loop met 'n loopraam met my calipers aan wat my bene regop sal hou, omdat my knieë nie meer my gewig kan dra nie, dit knak. So ek het iets nodig net om my bene vir my regop te hou. So ek is opgewonde en ek is gedetermineerd om met die loopraam alleen reg te kom. Na die loopraam, ek gee myself ten minste 12 maande, dan wil ek met krikke alleen kan loop, met my calipers aan. My naam is Marie van der Vyver. Ek werk vir die Fakulteit van Gesondheidswetenskappe by Stellenbosch Universiteit. Die navorsingsfokusarea van ons eenheid is op stamselle, maar ook verskillende siektestoestande soos diabetes. So stamselbehandeling is 'n tipiese mediese behandeling waar jy volwasse stamselle gebruik om enige weefselskade in die liggaam te genees, deur basies die liggaam te stimuleer om self gesond te word. So stamselle het hierdie unieke vermoë om te reageer op veranderinge in hulle omgewing. En as gevolg daarvan kan hulle agterkom as daar weefselskade is en dan kan hulle of self nuwe weefsel vorm of hulle kan seine uitstuur vir ander bestaande selle en dan so genesing initieer. Die probleem is omdat hulle so sensitief is vir verandering in jou liggaam, het jy geen beheer oor hoe hulle gaan reageer nie. So die sukses van stamselbehandeling is baie onvoorspelbaar op hierdie stadium. Ek weet, ek is realisties, ek gaan nie weer normaal kan loop nie, maar ek gaan weer kan loop. Merensha gaan moontlik in die toekoms weer kan loop met die hulp van die stutte en dan 'n loopapparaat soos 'n kruk of 'n loopraam of so. En in die kort tydjie wat ons nou al gesien het vandat sy die stutte gekry het met al die oefening wat sy elke dag doen by die huis, is al klaar 'n groot verbetering in haar beweging en so. So die Here dra my verskriklik baie, hy dra my gesin ook baie en ondersteuning. 'n Mens besef nie wat se verskil ondersteuning maak nie. Ek besef ek is in 'n rolstoel, ek besef my rug is gebreek, ek besef dit. Maar ek het beweging in my bene. Ek kan tree gee. So die Here is my so genadig dat ek hierdie geleentheid het om dit te kan doen. En elke beweging wat ek ervaar, maak my net meer gemotiveerd en ek hoop en ek bid dat ek my doelwit kan behaal van stutte, maar vir nou is ek dankbaar om tree te kan gee wat op papier ek nie veronderstel is om te kan doen.